Ons leef in 'n wêreld vol filters. Filters wat die foute gladstryk. Filters wat die beeld mooier maak. Filters wat ons help om die weergawe van onsself te wys wat ons wil hê ander moet sien. Maar agter elke filter is 'n regte mens. 'n Mens wat soms druk voel, soms moeg is, soms onseker is oor wie hulle werklik is. Wat as ons grootste geestelike stryd van ons tyd nie sonde is nie, maar voorgee. Voorgee dat ons reg is, voorgee dat ons sterk is, voorgee dat ons alles onder beheer het. Jesus het nooit so geleef nie. Voordat hy iets gedoen het, voordat hy homself bewys het, voordat hy 'n enkele wonderwerk verrig het 'n stem gesê: Jy is my geliefde. Nie oor wat hy gedoen het nie, maar oor wie hy was. Hierdie reeks is 'n uitnodiging om die val self wat ons gebou het neer te lê, om uit te stap uit prestasie, vergelyking en druk, om die verborgde plekke in die lig te bring, om weer die vryheid van emosionele eerlikheid te ontdek, om oorgawe bo selfgenoegsaamheid te kies. Nie selfverbetering nie, maar heelheid. 'n Lewe met niks om weg te steek nie, niks om te bewys nie, niks om terug te hou nie, ongefilterd. Daar sy. Ek wil daarom ook net vir almal dankie sê wat gister deelgeneem het aan Om die Dam. Baie van julle het ons serie hempies aangehaat. Ons wou maar net 'n bewusmaking maak, bewusmaking kweek tussen die mense. So daar's 'n hele paar van hulle die 8, 21 en 50 hardloop gister. So julle wat hier in die diens is vandag, baie dankie. Nou as jy nog die huisleserie gaan besoek het, jy gaan doen dit gerus. Dit sal verseker ook sommer jou siel verkoop. En die wind het ook hulle kant gebring gister daar Om die Dam. Nou ons is in ons derde week van ons reeks filter, en ek het maar net besef weer, deesdae kry jy daar maar baie filters, nee, vir alles. Jy kry koffiefilters, filters vir water, en natuurlik filters vir foto's, nee. It's amazing hoe ou binne 10 sekondes 10 jaar van jou voorkoms kan afhaal. En ek moet vir jou sê, ek like hierdie oue. Ek wou net as ek hom nou op my profiel gaan sit. Almal sal hierdie ou wil ontmoet, hè? Die kerk gaan te klein wees as ek dit volgende Sondag, ons gaan nie weet wat ons vir die mense gedoen nie. Maar is ongelukkig is daar nog steeds nie 'n filter vir maandagoggende nie, nee. Dis eintlik nou maar so jammer. Maar hierdie hele, ek wil julle net weer herinner, hierdie is eintlik 'n disippelskap reis wat ons uitdaag om die valse beeld en die valse fondasie wat ons baie keer om onsself bou te breek in ons lewe. En dit is hoekom ons hierdie reeks doen, want jy sien filters, wat is filters? Filter is enigiets wat die werklikheid wegsteek. Jy kan ons nou sien daar by my. As jy nader kom, gaan jy al die plooie sien. Jy gaan al die kolle sien. En ek het sulke spiere, maar is net versteek onder hierdie hemp van my vandag. Maar dis enige iets wat die werklikheid wegsteek. Sien, ons gebruik filters omdat ons nie tevrede is met onsself nie. Wie ons is, en omdat ons nie verstaan wie ons is nie. Ek bly dieselfde Kobus, maar as net die persepsie wat van my gaan verander word, nee. Mense gaan anders na my kyk. En ons gebruik filters om dit te doen. Ek dink is so belangrik dat ons hieroor moet praat, want ons wil dit nie altyd erken nie. Almal van ons gee een of ander tyd voor. Ons gee baie keer voor ons is okay. Vir as ons mekaar groet, nee. Gee voor. Jy leef heilig, want ons het sekere filters. Ons is baie keer akteurs. Want ons by die kerk is en by die werk is en by die huis is. Ellen Platt, ons vorige visionêre leier het altyd gesê,
is soos mense, op 'n Sondag is jy 'n heilige reus, maar op Maandag, daar by die werk, of by die huis is jy 'n vieslike bees. Jy sien, want ons dra filters, en ek dink 'n ou raak moeg om so te leef. Ek weet nie van jou nie. Ek dink dit vat baie om daai beeld voor te hou en te probeer wat ons nie is nie. En deur hierdie reeks daag die Here ons uit om die filters te laat gaan en ons na 'n plek te vat dat ons lewe nie gevorm word deur die wêreld nie, deur die samelewing, selfs deur ons vorige foute en ons vrese en verwagtinge nie, maar deur wat God sê wie ons is in Jesus. Met ander woorde wat God deur sy woord vir ons sê, en dat ons vanuit daai verhouding en daai waarheid sal leef. Ek dink aan Paulus wat geskryf het, ek weet nie hoekom kom hy man nou elke keer op, ek hou al hoe meer van hom. 2 Korintiërs 5:17, hy sê daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. En wat sê hy dan? Die ou dinge, met ander woorde die vorige dinge, het verbygegaan. En dan sê hy 'n belangrike ding, nie seker goed nie, maar alles het nuut geword. So 'n nuwe identiteit in Christus beteken dat God my heeltemal nuut maak. Wie ons is, ons natuur. Jy het nooit 'n doel in jou lewe gehad en die oomblik toe jy ja sê vir Jesus, het jy 'n doel en 'n roeping ontvang en jy leef in vryheid met 'n roeping op jou lewe hier op aarde. En daarom is doop so belangrik. Ons gaan oor Paasnaweek, Opstanding Sondag mense doop. En dis dalk die volgende stap wat jy moet neem. Jy het ontdek wie jy nou in Christus is. En nou kom verklaar jy deur die doop. Ek het die ou mens afgelê en ek staan op in 'n nuwe lewe. Ek is 'n nuwe mens. Ek leef nou volgens God se identiteit oor my lewe. Dis waaroor die doop gaan. Dit wat hier gebeur het, simboliseer jy nou prakties. So as jy nog nie gedoop is nie, gemaak het raai by die info toonbank, teken aan. As mense tot bekering gekom het in die Bybelse tyd, die volgende ding wat hulle moes doen, is om gedoop te word. Want hulle het dit in die openbaar kom verklaar. Ek leef nou volgens 'n ander manier. Maar ek wil vanoggend vir jou sê dat dit is God se hart dat ons nie net heilig sal leef nie, maar dat ons as heel persoon sal floreer op hierdie aarde. Ek wil jou gou wys hierdie diagram wat ek aan mekaar gesit het. Dis hoe ons gemaak is, ek en jy. Ons het 'n gees. Die oomblik toe ons ja sê vir Jesus, het Jesus ons gees kom aktiveer volgens Efesiërs 2. Dit was dood as gevolg van sonde. Dit het hy nou lewend gemaak. Nou leef ons, jy kan net met God se gees connect. My gees is al manier hoe ek met God kan connect. Ek raak emosioneel in my verhouding met hom, want hy is 'n emosionele wese ook, maar dit is my gees wat hom connect. Ek raak dan God bewus. Ek staan in verhouding met hom deur my gees, maar dan het ek ook 'n liggaam. Ons moet nie vergeet dat ons 'n liggaam het nie, wat mense kan sien. En hier is waar die sintuie kom, waar ons bewus raak van alles om ons. Dit wat ons sien en hoor en voel en ruik en proe. Maar ons het ook 'n siel, waar ons denke en ons emosies en wil gesetel is. Wat ons dan leef in verhouding tot ander. En ek wil net vir jou sê, God het nie net 'n saak met jou heiligheid nie. Hy het 'n saak met elke deel van jou menswees. Hy kyk holisties na jou. En ek het die teksvers dan langs aan gesit. Hy sê mag julle hele gees, Paulus bid vir die gemeente. Hy sê mag julle hele gees. Hy het nie net gesê mag julle gees onberispelik bewaar word nie. Hy sê mag julle gees, julle siel en julle liggaam onberispelik wees. Met ander woorde, heel wees. Wat sê ek vir jou vanoggend? God red nie net jou gees nie. Hy red jou nie net. Sy hart is dat jy volledig heel en gesond sal leef. Na gees, siel en liggaam. Hy wil hê dat ons innerlike lewe, ons emosies, ons gedagtes, ons besluite ook in lyn sal wees met wie hy is. Daarom het Jesus gesê in Johannes 10 vers 10,
Hy sê ek het gekom sodat julle kan lewe, mense, en dit in oorvloed. Jesus het gekom sodat ons 'n hele vol lewe kan leef. Hy wil nie hê ons moet gefragmenteerd leef nie. Met ander woorde, daar's dele van ons lewe wat gesond is. Okay, my gees is nou net gesond, maar wat van die res? Hy wil hê ons moet ook in die ander deel van ons menswees gesond word. En gesond wees, die dele wat ons ook so verwaarloos. Baie mense is geestelik sterk op 'n Sondag, maar as jy met hom praat, is hy fisies uitgeput, uitgebrand die heeltyd. Mense ken die waarheid van die woord, maar wanneer hulle by uitdagings kom, word hulle so geestelik oorweldig, dat hulle ewe skielik, dat hy nie meer die senter van hulle lewe is nie. Mense is lief vir God. Hier's baie mense wat lief is vir God in hierdie dorp en hierdie gemeente, maar hulle is so emosioneel gewond waarmee ons elke week moet werk. Mense dien in hierdie kerk weekliks, naweke, maar tog sukkel hulle met gebroke verhoudings tussen mekaar en by hulle huise. Wat sê God vanoggend? Ek gee nie net om vir jou tyd saam met my nie. Met ander woorde, wanneer jy Bybel lees, wanneer jy in die kerk is en bid nie. Hy sê, maar ek gee ook om vir jou uitbranding. Ek gee ook om vir jou emosies wat so onderdruk is. Ek gee ook om vir jou gebroke verhoudings. Ek maak nie net jou gees lewend nie, en ignoreer jou siel nie. Hy sê, ek vernuwe nie net jou gedagtes, maar ek het nie 'n saak met jou verhoudings nie. Dis nie die God wat ek ken nie, wat die woord sê nie. God stel nie net belang om in een area van jou lewe reg te maak, terwyl die res van jou lewe stikkend bly nie. Dis nie God, dis nie wat die woord sê nie. Stel jy gaan dokter toe, jy het geweldige veelvoudige beserings opgedoen, en hy kom na jou toe, hy sê, goeie nuus, ek het jou arm reggemaak, maar slegte nuus, ek het alles ander geïgnoreer. Dis hoe ons baie keer dink hoe God met ons werk. Dis nie waar nie. Hy het 'n saak met ons liggaam. Dis baie interessant dat Paulus so baie sterk fokus op ons liggaam ook. Hoekom? Want 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20 sê, ons liggame behoort aan God. Of verstaan julle nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees wat nou in julle woon en deur God aan julle gegee is nie? Dit is vir my soos 'n heilige trust. Jy weet 'n trust wat mense insit, iemand plaas iets kosbaar daarin, die prokureurs en die versekeringsouens sal weet waarvan ek, en dan vertrou dat die persoon dit getrou sal bestuur vir 'n bepaalde doel. En daarom is ons liggame so kosbaar vir God. Hy het 'n saak met ons liggame, wat ons is die draers van sy teenwoordigheid, van sy Heilige Gees. Maar ons leef met sekere filters, waardeur ons liggame sien, wat eintlik ons saboteer en ons vrede steel, en God wil dit verwyder. Ons kan ons so vergelyk met mekaar wanneer dit by ons liggame kom. Ons verval so in 'n filter van perfeksie. Ek moet perfek wees voordat ek goed is. Verwaarlosing. Met die ingesteldheid, my liggaam maak nie saakie. Of baie keer leef ons met skuld in ons harte. Ek is verkeerd as ek tyd aan myself spandeer. God wil hê ons moet na ons liggame kyk en sien deur hierdie eenvoudige waarheid, my liggaam behoort aan die Here en ek eer hom wanneer ek dit versorg. Jy sien, wanneer hierdie filter jou lens word, verdwyn die ander filters van self. Om te verstaan, hy het 'n saak met my liggaam, want ek is die draer van sy teenwoordigheid. Hy verwag nie ons moet perfek wees in terme van ons liggaam, maar ons moet rentmeesters wees. Het jy al agtergekom dat selfs wanneer jy moeilikheid het in jou liggaam, wanneer jy siek is en uitdagings deurgaan, hoekom noem ons hom die geneesheer? Want hy het 'n saak met ons liggaam. Maar verstaan jy baie keer ook die effek wat dit op jou emosies het? Hoe dikwels het ek dit beleef in my eie lewe, as ek deur uitdagings gaan in my liggaam, die effek wat dit op my emosies het, die effek wat dit op my denke het. Ek gaan seker binnekort dood,
of hierdie ding wat nou met my gaan gebeur. So hy het 'n saak met ons liggame. Hy het nie net 'n saak dat ons heilig moet wees nie, maar hy kyk holisties na jou en my. En ek en jy weet hierdie goed, volhoubare gewoontes, hy wil hê ons moet rus, ons moet ordentlik eet, ons moet oefen, want as ons liggame floreer, dien ons roeping, jy kan ander mense beter dien, as jy gesond is, amen? Jy kan nie ander mense dien as jy nie self gesond is nie. En nou maar dit kom by ons denke, hy het 'n saak met ons denke. Alles wat in jou hart en lewe gebeur, begin met 'n gedagte. Wie sal saamstem? Jou gedagtes beïnvloed jou emosie. Dit doen. Jou emosie begin dan jou keuses te beïnvloed. En jou keuses vorm jou gewoontes. En dan gewoontes word dan jou karakter. En dis wat jou toekoms bepaal op die einde van die dag. Maar hy is die beheersentrum van ons lewe. Dis hoekom die woord dit so beklemtoon dat ek en jy gereeld ons gedagtes moet vernuwe. God het nie net 'n saak met ons heiligheid nie, maar dit is belangrik dat ons ook ons gedagtewêreld, hy het 'n saak met ons hoe ons dink en wat ons met hierdie sentrum doen. Daarom skryf Paulus in Romeine 12 vers 2, julle moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. Want daar is soveel filters beskikbaar. Moenie dat hierdie goed julle verander nie, maar word verander deur die vernuwing van julle denke, sodat julle dan kan onderskei wat die goeie en aanneemlike en volmaakte wil van God is. God wil nie hê ons moet net anders voel nie. Hy wil hê ons moet anders dink, want dit maak ons heel. Jy sien, ons het baie keer sit ons filters op wat ons denke skeef trek. Die wêreldse manier van dink. Ek moet dink soos hulle. Daai negatiewe filters, ek verwag altyd die slegste. Daai vreesfilters. Wat as alles verkeerd loop? Die selfkritiek filter, ek is nooit genoeg nie. Daarom is Johannes 8 vers 32 so 'n belangrike skrif. Hy sê julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Jy sien, dit is so belangrik dat ons die leuns wat ons elke dag so mee gebombardeer word met God se waarheid sal vervang. Waar ek sê ek kan nie, maar God se waarheid sê jy kan. Waar die leuen sê God is ver, hy sê nee, ek is alomteenwoordig. Jy sien, God wil ons denke deur sy waarheid filter. Julle sal die waarheid ken. En die waarheid sal julle vrymaak. Die waarheid sal julle verander en die waarheid sal julle hoop gee. En dis wat vir my kinders hoop gee in hierdie tyd in Doha, Qatar. Dat hulle weet, hulle is nie alleen nie. Die Here is met hulle. Daarom is dit so belangrik, beoefen dankbaarheid. Want wat doen dankbaarheid? Dit herkalibreer jou gedagtes. Dit skuif jou fokus van ek het nie na ewe skielik, maar ek besef ek het. En daarom moet ons waak teen invloede. Wat kyk jy? Wat luister jy? Wat lees jy? Want wat jy kyk of lees of na luister, versterk of jou geloof of versterk die leuns wat die samelewing jou vertel. Jy kan besluit. Herhaal God se waarheid die hele tyd. Hardop, want hoe meer jou brein dit gebruik, hoor, hoe meer glo jou brein dit as hy dit hoor. Maar ek kan nog nie verander wat ek sê vir my brein, jy lyk soos daai ou, jy lyk soos daai ou, jy lyk soos daai ou, maar niks gebeur nie. Maar dis die waarheid, herhaal God se waarheid die hele tyd. Spreek lewe, hoop oor jouself. En dan is dit belangrik. Sit gereeld en vra jouself af, waar kom hierdie gedagtes vandaan? Want die vyand kom met sy aanslae en sy gedagtetjies en
idees en voorstelle. Sit en vra, waar kom dit vandaan? Maak tyd vir refleksie. God het 'n saak met my emosies. Hy het 'n saak oor hoe ek voel. Hy het nie net 'n saak met my dat ek hart toe moet kom, maar as my lewe uitmekaar val, en ek raak emosioneel onstabiel, het hy 'n saak met my. God het nie vir ons emosies gegee om ons te beheer nie, maar dit is ook ons tot hom verbind is, want hy's 'n emosionele God, want hy's liefde. Jesus het gehuil. Hulle het soveel emosie wat hulle wys. As jy dink net in Psalm 34 vers 18, wat Dawid hier belewenis het, God is naby die wat gebroken is van hart. Dit spreek van God se diep teerheid. Weer eens wil ek vir jou sê, hy het nie net 'n saak met jou heiligheid, die feit dat jy net gereeld Bybel lees en bid en in die kerk kom nie. Hy het 'n saak met jou wanneer jy plat in die grond is en stoei met emosies van vrees en van hartseer en van kwaad. Wanneer jy stoei. En Dawid het net hierdie belewenis, maar wanneer ek so diep deur emosies gaan, wanneer my hart so gebroken is hy nie ver van my seer kry, of wanneer ek oorweldig voel, of ek gebroken voel nie, hy's naby my. Daarom is emosionele poging, 'n gesondheid, nie net 'n menslike poging nie, maar 'n plek waar ek by God my troos kry, waar ek my waarheid en my genesing beleef. Dis waar ek dit kry. Emosies kan nie die gesag in ons lewe wees nie, maar is wel inligting. Dis nie bedoel om die stuurwiel van ons lewe te hou nie. Maar emosies moet ons nie ignoreer nie, want die Here het 'n saak met ons emosies. Emosies is nie probleme wat uitgeskakel moet word nie. Dis syne waarop ons moet let. En gawes wat ons saam met die Heilige Gees moet bestuur. Jy sien, emosies wys ons het seer. Wat gebeur? Jy sien, ons is soos psigosomaties aan mekaar gesit. Goed wat in my emosie gebeur, speel ook uit in my liggaam. Wanneer ek bekommerd is, ontwikkel ek 'n maagseer of 'n kopseer, 'n migraine. Wanneer ek skaam word, bloos ek. God het ons so gemaak. Wanneer ek op my senuwee is, sweet my hande. Ons is ook emosioneel aan mekaar gesit. Hulle wys ons iets is seer, iets is onbeantwoord, iets het jou gewond, iets wat aangespreek moet word, iets wat verwerk moet word. Ons kan dit nie ignoreer nie, en God het 'n saak met ons emosies. Ek dink die grootste filter wat emosionele heelheid verhoed, is wanneer ons op 'n plek is waar ons emosies onderdruk. Want ons is mos so groot geword in die kerk. Kerkmense voel nie. Jy kan nie uitbrand nie, jy kan nie emosioneel raak nie. Sterk mense voel nie. Dit is so groot gemaak. Jy sien wat baie mense glo om sterk te wees, beteken om nie te huil nie, nie te praat nie, nie te erken nie. Jy sien maar wanneer ons hierdie goed onderdruk, dit raak maar 'n filter, nee. Raak ons hart te hart. Sluit ons emosies toe. En dan isoleer ons onsself. En ek glo selfs vanoggend wil die Here hierdie filter mense se lewens verwyder. Ons dink net om heilig te wees. Ja, dit help om geestelik volwasse te word wanneer jy Bybel lees, kerk bywoon en bid. Maar geestelike volwassenheid is ook om ons emosies eerlik na God toe te bring. Kan ek vir jou sê, God werk nie deur maskers nie, maar hy werk met waarheid. Wanneer ek baie keer voor hom kon staan, of baie keer soos 'n ou seentjie daar in my studeerkamer opkrul in 'n wingback chair, en sê, Here, ek is so kwaad. Ek voel verontreg.
of hartseer, of ek beleef hierdie goed in my lewe. Daar waar ek my masker kan afhaal, want dis hoe hy werk. Hy werk nie deur maskers nie. Hy wil hê, ons kan maar die goed, wat ons agter skuil, kan ons vir hom wys. Hy weet in elk geval van alles. Hy weet. So wat sê ek vir jou vanoggend? Hy het 'n saak met ons emosies. Ekskuus, ek nou teruggaan. Daarom is dit so belangrik om ons gevoelens te erken. Wie wanneer jy sê, wanneer ek daar partykeer sê, ek is nou kwaad, Here, ek is moeg. Dit is nie meer saak nie. Blah! Om te erken jy is swak. Dit is waarheid. Noem dit by die naam vrees, teleurstelling. Wanneer jy eensaam is, oorweldig, moeg, en jy voel hopeloos, en nie blydskap nie. Sien, wanneer ons dit erken, bring ons dit in die lig. Bring dit aan God in gebed. Wat so wonderlik is, wanneer ek partykeer so emosioneel word, en al my goed uit die kot uitgooi. Wat so wonderlik is van God, hy behandel my nie volgens my emosie nie, maar hy ontmoet my in my emosie. Hy kyk nie weg nie en sê, hier kom hy alweer drama queen nie. Nee. Ek kan maar 'n tantrum gooi. Ek kan kwaad wees, ek kan goed stikkend gooi. Ek sê vandag gaan ek 'n man vermoor. Ek is so moeg om met mense se moeilikheid te sit. En ek wil iets oorkom. En ek is kwaad vir dit. En ek is sommer kwaad vir myself. Hy behandel my nie volgens my emosie nie. Maar hy ontmoet my in my emosie. Ek sê vir hom hoe ek werklik voel. Wat sê hierdie skrifgedeelte? Hy is by die wat gebroken is van hart, nie die wat perfek is nie. Het jy raai gelees? Hy het nie gesê, hy is net by die wat heilig en rein en perfek is nie. Maar hy is ook die wat gebroken is van hart. Dit is so belangrik dat ons hierdie goed moet prosesseer deur gesprekke. En ons het prosesse in plek om jou te help. As jy deur 'n egskeiding is, deur iemand aan die dood afgestaan, want dit bring genesing en rigting in jou lewe. Dit is nie 'n teken van swakheid om te vra nie, dis 'n teken van wysheid. God is naby ons emosie. En hy het 'n saak met ons emosionele toestand. Laastens ons verhoudings. Hy het 'n saak met ons verhoudings. Hy het 'n saak hoe dit gaan met ons verhoudings. Johannes 13. Skryf Johannes wat Jesus gesê het. Ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê. Net soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Dit is so almal sal weet dat julle my disippels is as julle lief is teenoor mekaar. Verhoudings wys eintlik vir die wêreld hoe God se liefde lyk. Ons verhoudings. Verhoudings word nie per ongeluk gebou nie. Jy sien, wanneer ons verhoudings gesond is, word ons geestelik versterk. Ons word emosioneel versterk en meer effektief om te leef in God se plan vir ons lewe. Jy sien, ek dink verhoudings, gesonde verhoudings begin waar ons filters laat val. En ons voel ons het nie iemand nodig in ons lewe nie. Wanneer ek seer kry, onttrek ek. Of liefde is wat ek verdien. Of my manier is die enigste manier. Ons is geskaap vir verhouding en God het 'n saak met ons in terme van verhouding. En verhoudings is veronderstel om te blom. God is 'n verhoudingswese en hy wil hê dit moet goed gaan. Ek dink geen mens, jy kan nie regtig geestelik volwasse groei
in isolasie nie. Ek glo dit nie. Jy sien, God vorm ons deur mense, saam met mense en vir mense. As jy wil geestelik groei, maak seker, want Jesus toe hy aarde toe kom, toe sit hy die evangelie raamwerk neer. Hy sê dis 'n mekaar evangelie. Met ander woorde, 'n verhoudingsevangelie. Wanneer jy geestelik wil groei, maak seker jy raak betrokke by mense, leef in verhouding, want jy word gevorm deur mense, saam met mense en vir mense. Ek dink praktiese stappe vir gesonde verhoudings is versoen. Wees jy die een wat eers die sirkel van trots breek. Belangrik om gesonde verhoudings daar te stel. Liefde beteken nie jy met jou uitbrand nie. Grense is nie 'n muur nie, is maar net 'n deur wat jy oopmaak. Of 'n deur wat jy gebruik, wie kom in en wat kom nie in. So jouself te beskerm, jou hart te beskerm en respek. En jy skep respek. En dan ondersteunende verhoudings. Omring jouself met mense wat jou nader aan God trek, wat jou aanmoedig. God het 'n plan en doel met jou lewe, leef dit uit. Wat jou eerlik liefhet, wat saam met jou bid en jou dra. Ons kan nie groei sonder mense ook nie. Hulle vorm ons. So, wat sê ek vandag? Die Here het ons nie net geroep om heilig te leef. Hy het nie net ons gees gered nie. Hy stel nie net belang in ons geesmens, maar hy stel belang in jou denke. Hy stel belang in jou liggaam. Hy stel belang in jou verhoudings. En hy het 'n saak met jou emosie. Hy wil hê dat jy 'n gesonde lewe lei na gees, siel en liggaam. Die Here weet in elk geval al klaar alles van ons. Wie wanneer jy vandag kom voor die Here, jy weet hoe lyk jou lewe vandag. Wat se filters jy mee sukkel, of waar jy is in terme van verhoudings, waar jy is, hoe jy sukkel in jou liggaam dalk. Jy's dalk gebroken in terme van jou emosies. Die Here weet in elk geval alles. En ons kan met enige ding na hom toe kom, hy sal ons nie verwerp nie. Maar hy bring die dele, hy genees die dele wat ons na hom toe bring vandag. Ons gaan 'n lied sing. En ek gevra om dat jy saam met my gaan staan. En hierdie lied spreek ook maar van die genade van die Here. En die vraag is volgende: gaan dit goed met jou siel? Gaan dit goed met jou verhoudings? Gaan dit goed met jou liggaam? Gaan dit goed? Gaan dit goed met jou? En jy weet waar dit nie goed gaan met jou. Bring daai dele voor die Here vanoggend. En ons vertrou hierdie werking van die Heilige Gees dat hy jou sal bedien. Alter sal val. En hy jou ontmoet. En genesing bring waar genesing in plaas vind. Yes, Jesus. Heilige Gees, dankie dat in oomblikke soos hier, oomblikke soos hierdie dat hierdie liefde en die genade en die teenwoordigheid van God so werklikheid maak. Dat ons dit so kan beleef. Here, dag en vanoggend ken U ons harte. U ken elke deel van ons gedagte wêreld, ons siel, ons gees is ook dit wat ons kies om weg te steek. Daai dele wat mense nie moet sien nie. Waar ek nie mense toegang gee nie, ek bid vandag dat filters sal val. En dat mense so sal kan asemhaal om te leef in die oorspronklike identiteit in wie God elkeen van ons gemaak het. Dat ons rou en eerlik voor U kan leef. En daarom bring ons vanoggend sommer alles na U toe. Selfs daai areas
wat ons verkies om in die donker te hou. En dankie dat ons weet ons hoef dit nie vanoggend weg te steek nie. Maar ons kan dit vir U bring en dankie dat U lig en die waarheid deurskyn. Want U wil nie hê ons moet gefragmenteerd leef nie. U het 'n saak met ons hele wese, gees, siel en liggaam. U het 'n saak met alles. En dankie dat U elke behoefte, elke seerplek, elke verlange, U weet waar gebrokenheid is vanoggend. U weet wie's uitgebrand en moeg vanoggend, wie's bang, wie's vasgevang, wie's oorweldig met gevoelens vanoggend. Wie hartseer is, U weet dit. Want dankie dat ons weet U is genoeg. U is ons geneesheer, U is ons hersteller. U is ons verlosser, U is ons lewe en U het 'n saak met ons lewe. En ek bid dat elke persoon in hierdie plek as gevolg van die werking van die Heilige Gees die aanraking sal beleef. 'n Aanraking wat vrymaak, wat ophef, wat genees en heel maak. Dankie Here dat ons die realiteit kan beleef deur die werking van die Heilige Gees, dat die mense heel maak in hierdie plek, herstel wat gebreek is, genees wat seer is en vernuwe wat afgestom geraak het. Dalk verhoudings, huwelike. Ek bid vanoggend, Heilige Gees, blaas lewe oor ons gedagtes, oor ons denke, oor ons emosies, oor verhoudings en oor ons liggame. Dankie dat die waarheid vanoggend van die woord leuns vervang en vrees kom staan. Dankie dat U liefde kom siele rus gee vanoggend wie dit nodig het. En help ons om so te leef dat ons ooreenstem met wie ons in U is. Dankie dat ons weet U wil nie net hê ons moet heilig wees, maar ook gesond en heel. Mag elke huis, elke gesin, elke huwelik en elke hart vol met U teenwoordigheid. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.